Sy was so 'n pionier, want het was een prachtige toneel en een wonderlijke geweld, waar sy so vooroor op haar fiets leun. En so, ek het baie keer van gesê, Elsa, en dit was wel altijd lekker als een mens een whisky drink by haar, so as die son sak, dit was haar klasse patroon. En dan sy altijd so vinnig geloop in die woonstel, dat was los matte. En dan sê ek, Elsa, jy so vooroor op jou fiets. Net, jy weet, ek was, en dan struikel sy makkelijk, want daar was 'n hastigheid. En sy was so bewus van alles wat sy wou en kon doen. En sy was so pragmatisch oor wat sy wil doen en noukeurig en wat sy alles wil weet en geïnteresseerd in die wêreld. Ek was aangenaam verras om te onthou dat jy 'n groot aanhanger van Elsa Joubert is. Ja, kyk, eintlik is Elsa in my oë die oorspronklike trailblazer in terme van huisskryfwerk, huisjournalistiek in Afrikaans. En ek het vir Elsa in die vroeg 2000s die eerste keer ontmoet, toe ek nog by Litnet gewerk het. Daar was so 'n projek waar ons bladsye opgeveil het, waarop skrywers uit hulle boeke uitskryf van hulle gunsteling paragrawe. En ek het toe by Berghof, waar Elsa nou bly, het ek by haar gaan kuier en sy toe daar 'n stuk uit Poppy Nongena geskryf vir die Litnet projek. En ek het die eerste keer daar met haar gesels en so in die jare wat gevolg daarna, het ek gereeld kontak met haar gehad. Ons het baie keer as ek artikels moes skryf of 'n onderhoud wou gevoer, dan het ek bietjie by haar gaan kuier en gesels. Dit was nou nie Tuesdays met Marie nie, jy weet, ek het nou nie weet so gereeld haar gesien nie, maar ons het goeie kontak gehou en dit is my regtig net 'n voorreg om selfs die afgelope tyd, sy is al 97 jaar oud, maar om steeds van tyd tot tyd by haar te kan gaan inloer en bietjie met haar te gesit en gesels. En wat ek ook so waardeer van 'n besoek aan Elsa is, dit is 'n lewendige dialoog, dit is 'n tweegesprek. Jy weet, baie keer, soms, jy weet, kan 'n kuier amper half soos 'n onderhoud begin voel, of iemand kan net half in monoloë lostrek oor hulle eie lewe. Elsa is op 97, is sy nog nuuskierig. Sy vra my uit oor allerhande goed, van my skryfwerk tot waar ek gereis het. Sy lees die koerant nog elke dag. Sy is eintlik meer op hoogte van alledaagse gebeure as wat ek soms voel wanneer ek by haar sit en gesels. En ek bewonder dit net regtig. En partykeer as ek by haar opdaag so laat middag om by haar te kuier, dan sit sy daar met 'n stapel van 'n manuskrip. Sit sy daar met die pen en sy is besig met korreksies. En dan het sy natuurlik 'n geweldige gevoel vir die minderes, nê? Ek meen dit is ook baie duidelik. En nie net mense van ander kleur nie, dit is of het 'n kind is of iemand wat arm is of wat ook al, sal baie menslike en betrokkenheid, dit bly nie net by praatjies nie. Vir my jeugjare tot sê my laerskool wat my pa voltyd gewerk as journalist, mense was nie bewus daarvan dat jou ma skrywer is nie, want jy kom op by die huis en eet middagete en gaan speel met jou vriende, jy weet, so daar was nooit 'n persepsie van, jy weet, dis nou 'n skrywershuis nie, dit is eers baie later, jy weet, het dit so van bekend geword, en so dit was nie 'n lewende, maar skryf nie, en jy weet, dat dit groot deel van jou lewe was nie. En toe later op hoërskool, was dit maar ook dieselfde, my pa was nog steeds gewerk en hy het by Nasionale Boekwinkel op Tafelberg gewerk en so hy was nie toe 'n voltydse skrywer nie, dit het eers gekom na ek by die huis weg is in universiteit toe. So die idee van 'n skrywershuis is maar 'n skepsel van die media en van mense buite eerder as iets wat ek so van ervaar en sê twee ouers wat sit en penne skryf en nie gesteur mag word nie, daar is nooit so iets gewees nie. Dit is nie die traditionele ouma-kleinkind verhouding nie, want sy het nou nie haar tydsmanier om vir ons koekies te bak of so nie. Hulle het reg van die begin af, as studente was daar die sielsgenote en hierdie wonderlike en reisigers verskryf sy hierdie wonderlike liefdesverhaal van die twee en dit het letterlik aangehou recht in die einde en omdat hulle mekaar
baie eerste lezers was. My pa het geweldige invloed gehad op my ma se skryfwerk. En as hy gesê het, dit was goed, dan was het goed. Toe ek natuurlijk ouder was, het ek begin my ma se manuskrip te gee, maar ook my pa se. En hulle toe gevra vir opinies. En my pa was baie meer alstarrig om opinies te aanvaar. Hy het graag gegee. My ma was baie meer oop om opinies te hoor en wenke te neem en so aan. Maar dit was een baie wonderlijke verhouding geweest wat sy weet, as my pa iets belang gestel het, en sy skryf baie mooi daar oor haar eerste boek, Waggel Kaptein, sy gee dit vir hom en hy begin lees en weet, dit is altijd een verskrikkelijke ding, afwachting, weet, en sy sien net, hy het nie sy sigaret opgetel nie, en daar die hele sigaret opgebrand sonder om gerook te wees. En dit beteken, hy was vastgevang in die verhaal. Weet, en dit is net daar, ek weet, sy is natuurlijk die symboliek optel van hier die verkoelde sigaret, wat aandering is, nee, dit was nou iets wat aangegryp het. Want dit, hulle was absolute sielsgenote, en jy sou dit op die oog af nie besef, net precies hoe na mekaar hulle was nie. Ek self kan ek nog onthou, as kind in Johannesburg ontmoet ek vir Ingrid Jonker. Maar dit was allemaal op pad om een prijs te gaan kry. Ek my ma het ook dat jaar een prijs gekry en ek kan, ja, so, dit was die meer die Jan Rabies wat altijd huisvriende was en wat jy nou werkelijk na skrywers gelyk het, hierdie boeheemse manier en dan later ook op onrus al die skrywers daar. So dit was meer in die sin van die sosiale lewe wat baie meer skrywer georiënteerd was. Richard Reeve, baie ontmoet by my ouers huis, waar hy hulle keier, eerder as hulle weggesluit is, achter geslote deure is en besig om te skryf. Maar dit was nie so van een boeheemse huis waar alle skrywers ingekom het nie. Weet, ons sou bijvoorbeeld glad nie, ek was glad nie eers bewus daarvan dat Jane Coetzee baie by my ma kon keier het nie, gedurende die dag. So daar is lang verhouding wat daar oor sy begin loopbaan, wat hy daar kon keier het, maar dit is iets wat jy nie bewus sou gewees het nie. Iemand wat ook een groot rol in hulle albei se lewens was Richard Reeve. En hy het elke Vrydag daar geëet. So dis iemand wat skakel was met die werklikheid, wat eintlik in daai tyd op 'n manier ontoeganklik was. Wat beteken intellektuele mense wat nie wit is nie. Die indruk wat ek van haar gehad het, sedert ek die eerste keer ontmoet het, is dat sy het hierdie soort van streng afstandelikheid gehad, wat dit nie een natuurlijke warmte nie, maar een soort van diepgesetelde waardigheid wat vir jou die aanduiding geeft van haar statuur. En haar statuur was my dikwels in teenstelling gestaan met haar stem wat een bietjie klein was. Maar wat ek ook kan onthou uit die tyd toe ons aan een wonderlijke geweld gewerk het, is haar humorsin, wat nie een kenmerk is, denk ek, van haar skryfwerk nie. En sy vertel, en sy was geboren en getoe per lied van die Parel afgekom, daar, en dit kry jy ook in die boeken uit, in wat er mate sy geboren en getoe inwoner van die Parel was. En sy kon baie staalkies daarvoor vertel, en haar boeken gaan ook heel wat daar oor, maar ek geloof nie die staalkie is daar in die, van die tante van haar, wat baie siek geword het en uiteindelik is die familie gebel. Dit is nou die laaste stadium, die familie moet kom en allemaal is toe om die sterfbed by mekaar. Maar die tante keer toe as het ware terug uit die doodheid. Sy het hier een van die na doodse ervaringe gehad en sy kan nou vertel wat sy ervaar het. Sy was in die dood en terug. En die mense staan om die bed en hulle oe en a en hulle dink
aan die engelenkore en die perels en die goud wat je in die hemel ziet. Dan zei oh tante, maar dit moest daar een mooi geweest het. Ze lees en ze denkt en zei ja, dit was mooi, maar dit is daarom niet die perel nie. En dit is een baie typische perel ding om te vertellen. Ja. Tel me van die eerste keer wat jou ontmoet het. Ja, my eerste indruk van haar was net dat sy die vermoë gehad om tot in jou siel te kyk. So, sy kon een mens baie goed takseer. En ek, ons het van die begin af het ons mekaar verstaan, het ons aanklank gevind. En ek het, nadat Charles Fryer, my collega beroerte gehad het, het ek begin om haar, was ek uitgever van haar boeken. Dit was twee vrouwen in die biografie. En ons het ook hechte vrienden geword. Ek onthou sy het gaan, eenself was daar, toe die ooringetje dier die naalkie een groot saak was. Toe gaan eets en die ouders was nogal ontsteld oor die kind en sy het by een restaurant gewerk. En ek denk dat die tyd dat jy ook deel van die ding was, jy het so jou metruffe jy bykie oopgehaan. Toe sê Elsa, maar denk sy ooit daar aan, dat jy weet as iemand nou kos bestel en hulle kyk in die oogring of dit nou je weet, sulke soort voet, sy sê nie, nee man, jy kan het nooit, dit is nie paslik of wat ek wil. Sy sê, man, ek dink, het is nou nie eindelijk jou aptyd stimuleer as jy in die oogring vastkyk nie. Nou, sulke goed, jy weet, sy sien het uit 'n ander hoek uit. Sy kom natuurlijk ook uit die tydperk toe vrouwense rolle anders was. Maar ek moet sê, sy is seker een van die meest geëmansipeerde vrouwens wat die kop aan betref en ook wat haar dade aan betref het, maar op die alledaagse lewe het sy baie traditionele ma-rol gespeel. Klaas was opmerkwaardig, nee? Hy het haar ondersteun op 'n manier wat ek dink heeltemal voor die tyd uit was, wat verhoudings tussen mans en vrouens aan betref. Deur Klaas het ek dan met Elsa goed bevriend geraak en eintlik altyd die twee van hulle. So, dit is die enigste huis, want ek het in die Karoo groot geword en dit was die enigste huis waar ek gevoel het ek kan opdaag sonder om vooraf te sê ek kom. So ek het dikwels as ek laat gewerk het daar opgedaag en dan gesê, luister ouwens, ek is honger. Dan Klaas brood gaan haal, so regte doodgooi brood wat sweetness wat toe daar gewerk het gebak het. Ek dink dit was 'n ronde brood, dat so uit 'n lang sny gehad en dan moet groot dik cheddar kaas en dan het ons gesels. En die merkwaardige van die twee mense is dat hulle het 'n totale openheid gehad om dinge te verstaan, so of het nou 'n kind is of jy weet 'n nederige persoon, hulle het geluister, jy weet, en so ons het altyd, jy het nie, jy weet, dit was nie sommer ditjies en datjies nie, ons het altyd in diepte oor goed gedink en geargumenteer en gedagtes uitgewissel, nou op die einde kom ek 11 uur huis toe. Mens sou haar nauweliks 'n feminis kon noem, maar sy was sterk bewus van wat dat vroue regte het en dat hulle dit moet uitoefen. Die feit dat sy as 'n jong meisie deur Afrika gereis het, sê dit vir jou. Dit was reg deur haar lewe was sy ook betrokke, maar ook toe sy jonk was met interessante vroue, sterk vroue wat in die Kaap gebly het. Wat Elsa Joubert gedoen het vir die vrou en vir die posisie van die vrou en vir die vroue skrywer. En die mens kan dit ook al reeds by Poppy Nongena, wie is die sentrale karakter daar? Is nie Stou nie, nie man nie. Dis Poppy. En is die vroue skrywer. En is twee vrouens wat saamwerk in die roman. Poppy en Elsa Joubert. Maar met die reise van Isabel, hoe die vrou al hoe sterker na vore kom. Al hoe sterker. Agnes het allerlei probleme. Bel sukkel met depressie. Maar Leo is die een wat deel is van die bevrydingsstryd teen onreg. En met ander woorde, jy het eintlik die verhaal van die Afrikanerse, in sekere sin, is 'n bevryding van wat onderdruk is, die onderdrukte Afrikaner, maar wat dan oorgaan in die verdrukkende Afrikaner, en uiteindelik dan weer die Afrikaner wat
in opstand komt in die eie mensense onderdrukking. En dan is dit 'n dubbele bevrijding. Dit is 'n bevrijding van die onreg van die verlede en is die bevrijding van die vrou. Wou die toeval het hê dat jy Stuart, dit is nou Bel se man, geïrriteerd deur die aanvanklike huiwerige en toe aanhoudende gelui van die deurklok, op laas die voordeur gaan oopmaak het, en die meisie wat hy later as Agnes Valeria Greiling sou leer ken, in 'n stralekrans sonlig daar sien staan. Die son skyn skuins by die gang in en verlig die steekhare van die leeuvel, as 'n leeuvel in die kamer. Die naal, die rimpeling van die vel, wat met die optel soos 'n spierbeweging versprei. Dit verlig ook haar hande met die skraal vingers en die klein goue sproeitjies. En so gaan dit aan nog baie sterker haal in die lig, in die sonlig en dan teenoor die sonlig, die donker. En wat interessant is dan dat dit is daardie mystieke verlange wat sy sien as 'n typies menslike verlange wat eintlik die hele vertelling kleur. En wat vir my ook interessant is dat Agnes, die tweede deel, sy is bietjie onseker wie sy is, wie sy pa. So sy is onseker oor haar identiteit en dan gaan sy heeltemal op in die opkomst van die Afrikaner nasionalisme. Sy voel so, dit gee nou vir haar 'n tuiste. En dit is byna, soos wat mense soms kry, dat die nasionalisme word feitlik 'n soort, ek sal sê, 'n valse mystiek van 'n opleving. En dan gaan sy na die opening van die voortrekkingsmonument, dis nou Agnes van wie ek praat, en sonder dat Elsie Huber direk sê, maar dan sê hy buite-egtelike verhouding daar met 'n karakter wat kennelik 'n bietjie twyfelagtige geval is, en haar wit voortrekkerrok word besmeer met modder. Nee, dit is weer die lig, die nasionalisme. Dit is 'n afgodsmystiek wil ek amper sê. Maar dit word besmeer. Dit word besmeer. En miskien moet ek dit nog byvertel. Aan die einde van die roman is daar tante Leonora. En dan is daar 'n toneel wat ek dink wat die naaste is aan 'n volledige mystiek, want daar's baie soorte mystiek wat in die roman na vore kom. Maar dan nou Leonora, die vrou wat nie getroud is nie, dan nooi sy twee bergies en sy gee vir hulle geld en sy gee vir hulle nog goeder wat na koffer is. Met ander woorde, sy raak ontslaaf van haar materiële dinge. En dan is hulle daar, so sit hulle daar in die aand op die stoep en dan breek die donker aan en dan kom die lig uiteindelik. En terwyl dit gebeur, begin een van die bergies nou kersliedjie te sing in sy eie Kaapse Afrikaans en hy breek die brood. So jy het eintlik daar 'n soort, ek wil amper sê, 'n nagmaals viering, maar een wat ook die sosiale grense deurbreek. En dan jy ook in die natuur het jy die lig wat deurbreek. En sy gee dit net voor hierdie toneel kom, net voor die verkiesing van 1994. Nou moet die mens onthou, Maagdfontein of Maagdfontein is verbied. Poppy gaan boek skryf wat 'n baie meer direk politieke betrokkenheid het. Hoe gaan jy dit die boodskap so oordra dat dit nie verbied word nie? En ek dink die tegnieke wat sy gebruik is absoluut briljant. Skielik het met die verhaal van Poppy het 'n wêreld waarvan die wit mense hulle self afgeskerm het, daai deur het oopgegaan. Ja, en dan moet die mens uiteindelik praat oor Elsa se waarneming van mense. Wat interessant is van Poppy, Poppy is 'n individu, maar sy is ook 'n gemeenskapsmens, wat jy eintlik hier kry. Is karakter uit 'n gemeenskap. En uit fatsoenlikheid sal ek nou nie al die taal, die aanhaling gee, al die karakters, maar dit is prachtig van die dinge wat hulle sê, ou boetie plank wat te veel drink, nee, dan kry jy moeilikheid by die comrades. Maar, en al die verskillende emosie wat sê, ek is maar 'n Afrikaner, daai is maar al wat ek is. En ek dink dis ook Moses, ek vergeet nou wie dit is wat gesê het, ja, dis soos hulle gesê het, as jy op my toon trap, dan slat ek jou sommer vir alles wat my kwaad gemaak het. Elsa se boeke is ontwrigtende tekste, wat mense laat nadink, en wat jou ontroer, en van ontroering kan het die volgende stap wees, om daai sakdoek weg te sit, en te kyk na die mense naby jou, en
te probeer om structureel ook iets te verander. Jy weet, daar is nie meer slavernij op die oomblik in die VSA nie. En toch maak hulle nog flieke oor die tyd toe daar slavernij was en oor slavernij. Ek dink nie, Poppy is in die eerste plek net beperk tot wat gebeur het in Suid-Afrika in die 1970s nie. Dit gaan soos wat die goeie literatuur dikwels gaan oor wat het is om mens te wees in die wêreld, hoe dat 'n wêreld kan lyk en hoe dat dit vir individue is om in daardie wêreld te leef. Hierdie roman is een wat wys hoe dat dit vir 'n individuele mens is om in 'n wêreld te leef waarin dit eintlik bykans onmoontlik word om normaal as gewone mens te kan leef. En ek dink daai verhaal is en bly relevant. Op 'n hoër abstrakter vlak, as jy wil sê, oor menslikheid en onmenslikheid. So het sy nie probeer 'n boodskap skryf nie. Ek dink miskien kan mens dan haar vergelyk met Nadine Gordimer, wat daar baie duidelik baie meer struktureel was. Dien Gordimer het natuurlik baie meer gesê oor apartheid en die systeem daarvan. My ma sê dit is buiten haar veld, sy is nie sterkte op nie, maar as jy na die mense agter die systeem kyk, dan begryp jy ook die systeem. Op 'n indirekte en subtiele manier word die leser eintlik betrek by hierdie aanklag. En aan die einde kom Poppy tot die slotsom. Ons kan die opstand nie keer nie. Maar die wonderlike slim manier waarop sy dit formuleer, dit is 'n toon van berusting. Maar waan berus sy? In die onvermydelikheid van die opstand. Dis wat sy sê. Dit klink so vroom, nee? Sy sê, as die Here gewil het dat Jakkie moet gaan, ja, Jakkie het nou gevlug, Jakkie is 'n opstandeling, dan moes hy gaan, dink sy. En as my kinders in die ding gesleep moes worde, dan is dit waartoe hulle gebore is. En wie kan uit hulle pad neem dit waarvoor hulle gebore is? Nee? Ja. Dit klink na berusting, het is net het die oorgestelde. Ek dink juist, deur al hierdie tegnieke van verskuilde aanklag, het die boek so een wye leserskring kon hê. Nee? Kennis van die aand het mak gauw die wind van voor gekry, want hy is baie expliciet. Maar hier het jy, Dani van Niekerk, wat destijds hoof was van Tafelberg Uitgewers, gesê, het is die boek waarom jy met die grootste plezier gewerk het. Hy sê, en wat waarschijnlijk die grootste invloed gehad het. En dit, denk ek, is juist as gevolg van hierdie, van die verskuilde technieke, van die subtiliteit, waarmee sy die ding, waarmee sy die hele verhaal vertel. Het is nie een skrywer wat, denk ek, baie makkelijk geskryf het, dat het sommer net vanself gekom het nie. Sy het hard gewerk, sy het navorsing gedoen, sy het stadig en met groot discipline geskryf. En so dit is ook hoekom sy by die skrywerskulde baie diep betrokke was, vooral in die tye toe daar sensuur was en die skrywers teen sensuur geprotesteer het. Sy wou dinge oopmaak. Sy wou nieuwsgierig wees ook oor die mense, ons onmiddellike bure, en nie net oor veraf lande nie. Sy het baie eksotiese reise ook onderneem, maar haar groot betrokkenheid was by Afrika. So dit was nie 'n toeval dat sy 'n boek soos Poppy Nongena sou skryf nie. Ek het al gehoor mense sê, yes, ons was gelukkig en toevallig dat sy nou juist die vrou gehad het wat by haar werk, dit is nie so nie. Elsa se belangrike eienskap as mens en as skrywer is dat sy baie nieuwsgierig is. Met die nieuwsgierigheid is daar 'n ernstigheid. Sy wil weet wat gaan aan, sy vrae, sy is nie bang om vrae te vra nie. En selfs op 'n ouderdom waar meeste mense al hulle vastighede het en 'n bietjie styf vas is in hulle gewoontes, was dit vir my merkwaardig om te sien hoe nieuwsgierig
Elsa nog altijd is. My pa het baie meer bewustheid geweest daaroor, want sy het gesê, want dis hierdie verhaal, en my pa het gesê, waar is hy manuscript? Steek het weg, dis ergens in 'n kluis, die veiligheidspolisie gaan arriveer, dit dit is so plofbaar, dit is so aantuiging, dat dit nie daar geleeg gaan word nie. So hy is baie meer bewust dat hierdie ding gaan impak hê. En maar dat het so geweldige impak op haar op Afrikaners gehad het, ek dink nie dit was heeltemal te verwagte nie. Poppy was 'n vervolgverhaal in die koerante. Daar was geweldige publisiteit ook rondom die boek. Dit was voorgeskryf op skool. Daar was verskeie toneelstukke daarvan. Ook nou weer nog eens die nuwe vertolking met die rolprent. In daardie tyd was dit 'n aanduiding van Elsa se nuuskierigheid, maar daar was 'n algemene ondersoek by skrywers oor wat is die werklike kwessies in die land. Daar was 'n gees in die land wat gesê het ons wil ernstig wees oor die komplekse kwessies van die land. En Poppy was een van die wat 'n boek wat in meeste Afrikaanse huise beland het. En dit was dan nie moontlik vir mense om net te ignoreer. Meer te ignoreer, wat is die verhaal agter die mense wat saam met hulle werk en saam met hulle in die stede bly nie. Ek is bewus, ek weet van 'n keer in Johannesburg, toe Elsa en Klaas in Johannesburg gebly het nog, wou sy 'n algemene saak, wat as 'n beginselsaak sou kon gevestig word, doen op grond van wat sy gehoor het van iemand wat sy nie geken het nie, wat 'n probleem met 'n pasoortreding gehad het. Sy wou die saak in die hof beveg. Uiteindelik het die regstelsel haar nie toegelaat om op grond, daar was een of ander probleem, ek sal nie nou reg kan onthou nie, maar in die regstelsel kon sy nie so 'n algemene saak maak namens die man en namens almal wat probleme met paswet het nie. En omdat dit 'n impak gehad het, hierdie politieke impak, was natuurlik mense van oor die hele land, swart mense, Engelssprekende media, het dit aangegryp as 'n aanklagbreuk binne die Afrikaner. Afrikanerdom en dit is toe die teenkanting wat sy binne eie geleedere gekryk het. Nou gebruik hulle dit teen ons. Nou is dit 'n sweep wat jy nou gepluk het vir ons eie bas. Weet, en dit is daai ding van, jy het nou jou mense te na gekom, jy het verraad gepleeg. Maar dit was die onverwendbaarheid daarvan, en sy nie, weet, teruggestaan of gehuiwer om dit te ontken. Dat dit wel so 'n onmenslike systeem was nie. Maar die Engels het dit met baie groot enthousiasme opgeraap amper. En vreeslik baie van my probeer maak, jy weet, hulle amper wat die Engelse uitdrukking, they try to lionize me, want hulle voel toe, en dit het ek agtergekom, hulle voel toe, dis nou iemand uit die Afrikaner geleedere wat oorstap of wat haar eie mense nou uitlever. En dit het my baie spanning by my veroorsaak. En ding het toe begin baie moeiliker raak, toe my ma meer eksplisiet begin skryf het, vooral met Poppy, want jy woon langs die dominee, letterlik die pastorie is daarnaas, en die afkeuring wat daar kom van die kerk, van die mense, van die samelewing, vir die klein burgerlike Afrikaner samelewing in die Kaap. Dit was nogal iets wat sorgwekkend was vir haar en baie pynlik, maar sy het dit eenvoudig gesê. Dit is wat ek skryf en dit is, ek gaan nie
jy weet, en my mense moet dit lees. Dit is altyd hierdie dualiteit binne haar mense, maar haar mense is verkeerd. En dit het van persoonlike verhoudinge met jou dominee langsaan gewees, wat gesê, jy weet, wat doen jy aan jou mense, jy weet, verraai jy jou mense. Jy weet, so die pijn was intens. Natuurlijk was hulle politiek bewus. Een van die goed wat en as jy haar autobiografie lees of haar memoirs, is die feit dat daai generasie was so ontsettend bly in 1948 toe die Nasionale Party wen, want dit was Elsa was as kind nogal anti-Engels. Ek dink dit is ook een van die boeke dat sy op die dak geklim het en die Suid-Afrikaanse vlag gewaai het, is die koningin se verjaarsdag is en almal vier dit. So dit was haar facet, sy het dit van kleintyd af, maar dit was meer, ek dink dit was meer 'n pro-Afrikaanse gevoel, en dat hulle Kaap toe gekom het, dan het hulle geweier om Engels te praat in die winkels. Jy weet, dit was 'n stryd, dink ek, meer vir Afrikaans, as wat dit eintlik 'n politieke breër context was. Dit het later gekom, die hele ding met die apartheid. En so daar was 'n sterk in die skryversgilde het 'n geweldige rol daar gespeel, want hulle het standpunt ingeneem. En sy het altyd gesê, dis die een omgewing waar sy thuis voel, waar sy voel is like-minded people. Sy het 'n bietjie onthuis gevoel met baie van die ander organisasies in kringe, maar in die skryversgilde het natuurlik standpunt ingeneem teen sensuur en al daai goed. Sy is geweldig patriotisch oor Afrikaans en sy is al van die vitaal patriote praat en sy is baie sterk daar oor, maar sy sien het ook in 'n context. Sy sien dat dit 'n leeftaal is. Dis nie iets wat jy kan beskerm met die wet nie. Dit is iets wat jy moet lewendig bly, jy weet, en sy sien die veranderinge wat omgaan, hoe Afrikaans minder word, maar dan sien sy die boeke wat uitkom. En dit is vir haar geweldig opwerend, hier die bloei van letterkunde, want vir haar is dit dan ook, dit is die tekens van lewendige taal, is dat mense skryf in die skakerings van Afrikaans, en dat dit vir haar tot groot plesier en hoop aanspoor. Een van die belangrikste goed wat sy sê wat haar as mens en as skrywer amper vernietig het, was hierdie spanning dat sy verskil in wat betref politiek en sensuur en dis meer verskil sy van die meeste mense wat sy sou beskou as haar groep, mense wat Afrikaans praat. En dit is 'n groot spanning gewees dat sy teen hulle in moes skryf. Dat sy net gesê het, maar die heersende ideologie is nie wat ek kan dink reg is nie. Die manier hoe ons wegdraai van Afrika en van die probleme van die land in 'n belangrike mate om te dink dit sal ergens weggaan daar in tuislande ver van ons. So dit was 'n groot spanning vir haar, maar tegelijk het sy goeie begrip en 'n gemaklike verstaan daarvan gehad. Die een is dat sy geweldige werkywer het en wil dinge leer dink. En sy ervaar die werklikheid en sy kan net dit begryp as sy daaroor skryf. So is daai wil van begrip en die moontlikheid om tot ander mense weer te bring, weer te kom, wat ek dink baie noemenswaardig is, baie besonder is, en daar dink ek is trots dat sy kon oor die jare dit doen en dan ook by haar vakmanskap wat sy oor die jare nog steeds beoefen, en sy is regtig 'n skrywer in Murg en Been. In hierdie soort van mindfulness wat vandag nou so opleef, daardie soort van bewussyn van wat om jou haar sintuiglikheid, hoe sy amper filmiese tonele beskryf het. In detail kon sy dit weer herskep. Met my mees onlangse besoek aan haar, het sy vir my in die fynste detail vertel van hoe sy as 'n joernalis saam met die koninklike se besoek deur Suid-Afrika gereis het
En op een stadium ook met die twee prinsessen, wat natuurlijk koningin Elizabeth vandaag insluit, contact gehad het en daar die type skakeling en hoe dit bemiddel was, die lady in waiting en al die type goed. En dan zit hij daar en je besef, maar wauw, zij was daar. En sy onthou dit nog alles. En je weet ook in termen van, toe haar even woord geskiet is bij die Randse Pasco, het sy op die verhoog gesit. Sy skryf ook in wysige oor daar die hele ervaring. Wil, ons het natuurlijk eerst bewust geword van haar reise toe sy Madagaskar toe gegaan het. En dit was ek nog goed onthou op laerskool, dan die presente wat terugkom, die Chinese kleren uit Mauritius. En ek dink sy nog self oor die school kom praat oor haar reis. En so dit was die opwinding van die ma wat terugkom met gelaai met presente vir die familie. En ons het nog van die presente nog skeepies wat sy daar gekoop het en ander goeder. So dit was natuurlijk baie opwindend. En dit was seker die, en dan later ook in, ek denk seker in my hoërskooljare, dat sy die reis binnen Afrika mee begin doen het, of binnen Suid-Afrika. Eerst later, daarna het sy, ek denk nog ook Mozambique toe het sy en my pa en my tante gereis. So ons was bewust daarvan, en nou het die tante by ons kon bly terwyl hulle weg is Mozambique toe. Ja. Weer met die verwachte, weer daar gaan presente kom terug, jy weet, en stories en so aan. So dit was altyd opwindende tyd. Die Mahale het hulle kant gebring om het een meer leefbare, ruimer, warmer samenleving te maak. Elsa Hubert, die tyd sieke, was veilige skrywer en sy het reisboeken geskryf oor Europa en so Staffan Metapa kom daar in die gevangenisboek, gevangenisbibliotheek voor en hy lees die boek en ergens kry hy 'n sprankie van hoop. En dit is een foto waar daar een wit kind en een zwart kind in dieselfde skool is. Nou, voor die tyd het sy baie sukses gehad om voorgeskryf te word haar boeke. Jy weet, reisverhaal en generaties leerlinge het dit gedoen. Hierdie boek is nooit voorgeskryf nie. Weens daar een foto, wat totaal teen die grein gegaan het. En hy het die boek altyd onthou. En toe ergens moes hy genoem het vir Jake Scherwel, wat sy sekretaris van die kabinet was, wat goeie vriende van my ma was. En toe sê hy, maar hierdie mens is nog daar. En hulle is al, en hy sê, hy wil graag eet hee. En toe is het privaat eet, en dit was een geweldige openbaar, of nie, my ma het geweldig waardeer. En my pa ook, weet jy, in die einde sê, my president, jy weet, dit is een wonderlijke story van hoe hy, Mandela dan, hy geweldige geheer het, omdat hierdie boek het vir hom iets beteken, toe dit baie donker was in die land, en vir sy toekomst. En hy wil toe erkenning gee aan die skryver. Ek moet ook bysê, dat sy haarself glad nie ernstig opneem nie, en ek herinner, dat sy my een keer vertel het, dat sy genoeg moes verete by Nelson Mandela. En dit was voor die tyd van Grasa. So, daar was een Indiër vrou, wat as gastvrou opgetree het die aand. En toe vra hulle haar, of sy die wyn sal proe, of dit in orde is. En toe sy so dink, dis nou hierdie taak wat sy moet doen, toe kom die gedagte by haar op. Wat sal gebeur, as ek nou sê, nee, dit is nie goed genoeg nie. Ek stuur het gewoon terug en sê, nee, nee. En sy dink by haarself, sy hoor Klaas' stem in haar binnen oor wat sê, ach nee Elsa, act your age. En toe besef sy, dit kan sy nie doen nie. Sy nou pas terug uit Juba in Suid-Sudan. En dit is nog steeds, maar mykie van haaglige dorp, en ek is stad nog nie, wat nou net as burgeroorlog wat soep. Dat was een skietstilstand. En jy sit langs die walle van die Wit Nijl en dit is een enorme rivier wat hier so afstroom. En hier is daar
veerboot wat boot wat voorbij kom en ergens is daar een veerboot wat passagiers is wat gesink het, jy weet, hier is een deel steek ek. En ek dink toe, ja, my ma was hier so gewees in 1948 en ek vertel die beide iemand van Ghana en Kenia, jy weet, dit is die story. Hier sit ek op die plek waar my ma soveel jaar gelede gesit het. Sy is toe bezig met die Nijl af te rij na Khartoum toe. In dezelfde hotel waar ek werk met die National Dialogue voor South Sudan, op die tweede vlak is daar een vredesonafhankelijke oor Sudan. En sy reis toe af die Deri Soet, wat weet op een veerboot, wat bestuur word deur Skotse matroos. Dit was alles deel van die Britse Rijk. Sy kom in Khartoum aan en daar hoor hulle dat sy is Suid-Afrikaans en ook Afrikaans en hulle wil haar geluk wens oor die partij, die nationale partij, wat die anti-Britse verkiesing gewen het in Suid-Afrika. En dit was toen in Milan, wat anti-Brits was, wat een republiek he. En hier die Soedanese sê, maar dit is ons man, want ons wil ook een republiek, ons is anti-Brits. En sê sê, nee, jammer, ek kan nie vir julle sê, dit is nou julle broer. Nee, want hulle is ook anti-Afrika, anti-Swartes. En want sê so pas, het sê hier die geweldige verandering al hier gehad, toe sê hy een verhouding gehad het met een Indiër, en toe nog steeds gehad het. Dat hierdie absurdheid van mense van Soedanese, wat daar wil verwelkom as een deel van een groep wat bevry word van die Britse juk, maar in die einde onder een nieuwe juk verval. So dit is daar diep ironie wat vir haar toe getref het. Ek dink wat het so wonderlik maak, die feit dat sy vandag nog leef, sy 97 jaar oud, is sy het soveel, ek wil amper sê, bewegings, nie net in Suid-Afrika's geskiedenis nie, maar ook in die letterkunde het sy alles meegemaak. En in 'n boek soos Reisige, die tweede boek van haar drie autobiografiese boeke, skryf sy in groot detail oor baie van daardie strominge en baie van die eerstehandse kontak wat sy gehad het met die skrywers deur die jare. En ek dink ons wag op die kaptein wat reeds het vroeg 60 verskyn het, is een roman wat op 'n ander manier omgegaan het met die modernisme, waar in al die 60ers hulle so verdiep die technische vernieuwing en die existentialisme. So sy het technisch ook aangesluit, soos die ander 60ers, maar haar bemoeienis was dadelijk reeds met wat is dit om 'n Europeër te wees in Afrika. Sy het nou dit gevat op haar plaas in Angola en Portugese, maar het is eindelijk die bemoeienis met die land reeds daar. En dis een vraag wat haar lewe lang by haar bly. Hierdie spanning van wat het beteken om wit te wees en in Afrika te wees, terselfde tyd. Toe ek in matriek was, het ek om een of ander onverklaarbare rede, het ek bijvoorbeeld Ons wag op die kaptein as voorgeskrewe boek gehad. Mens kan dit eintlik nie, jou nie indink in daar die stadium nie, want Ons wag op die kaptein is ook een boek wat uitdagend op sy eie manier is, wat jy sê, maak jou oog oop vir die lewe, ander kan die kleur skeidslyn. En dit is een klein boekie wat op sy manier ook iets geweldigs vermag het, dink ek. En dit kon Elsa keer op keer recht kry, dink ek, het sy dit gedoen. En oor oud word en afskeid neem en uiteindelik die dood, het sy besonders gedink so dat sy onbewoon daaroor kan skryf. En dit is, ek dink ek, hoekom Spertyd vir baie mense so aangrypende en betekenisvolle boek is, omdat sy het reg kry omdat sy al daar was op soveel maniere, nie met haar eie lewe as sodanig nie, maar ook met Klaas. En het soveel skrywersvriende moes sy ook van afskeid neem, dat sy oor so lang tyd moes diep dink wat dit beteken en wat dit behels. Sy het net so baie van as ons
om haar is en met haar is. En is eigenlijk zo gelukkig dat ons zo nabij aan haar groot geworden het en zo baie tijd gehad het om met haar, nog steeds so baie tyd het om met haar te spandeer. Ja. En toch wat spertijd ook buitengewoon maak is, mens kan het bijvoorbeeld vergelijk omdat Karel Skoeman se einde van die dag, of einde van die, ja, in die soortgelijke tijdperk verskyn, het vergelijkbaar. Waar het bij hom die inkrimping, hy skryf oor, ek het nie meer die kreatieve impuls nie, en ek nie meer die lichaamskracht nie, en ek word net 'n las, so ek wil hier weg. Maar een negativiteit, die alles is sleg, die oude tehuise word sleg ontwerp, daar is probleme met alles. Dit word een swaarmoedige afskeid. Is daar by Elsa Joubert ook iets anders? Daar is ook, ten spuite van die droefheid, die inkrimping, die swaar daarvan, is daar ook een waardering vir ander mense, vir al die rol van kinders, kleinkinders, wat Skoeman natuurlijk nie gehad het nie, en die besef van een geborgenheid en liefde, wat as een soort belangrike faktor, een soort reddende faktor, in spertyd bly. Dit gaan oor verlies. Want ouderdom betekent verlies, jy weet, jy verlies van gezondheid, verlies van een levensmaat, waarmee sy baie sterk worstel. Wat is die dinge wat stand hou? En dit is interessant, wanneer sy in daardie aftreeoord of oudhuis kom, Berghof, dan sukkel sy in die begin. Die eerste hoofdstuk is doodloopstraat. En dan is het hobbels in die pad. En begin sy al te week, maar as dan baie hobbels, dan later kamp opslaan. Alright, laat ek maar jy bly, het is maar tydelik. Maar wat is die dinge wat bly? En vir my is, wil ek twee dinge noem wat vir my baie aangrypend is. Die een is dat sy, miskien die aangrypendste toneel vir my, is dat sy in 'n besoek in die hospitaal, dan sien sy, daar is 'n jong man wat 'n ou vrou help. En dan besef sy, dit is wat stand hou, die uitgestrekte hand. En dit is die hand wat aan die een kant van die behoeftige wat sê, help my asseblief, maar belangriker is dit, dit is die hand wat gegee word om te help. Maar sy sê, dit is niks te doen met, dit is nie hand na bo nie, dit is die hand wat na die naaste gereik word, en wat, sy sê, dit is die ding wat nog steeds troos gee. Dit is vast so belangrik om altyd te stap, en om buiten te wees, en om te kan beweeg. En dit is miskien die groot swaarkry van ouer word, as jou brein nog so skepsinnig en helder is, maar jy kan nie meer heeltemal jou lichaam vertrou nie, dat hy nie meer altyd kan doen wat hy moet nie. Dit is haar groot passie, weet, so sy lees, en gister daar by haar, en sy klaar toe bietjie, maar hierdie boeke wat so te groot is, jy weet, en te swaar is, wat sy nie meer kan vasthou nie, jy weet, en blaaie wat vir ons spring, jy weet, so dit is hierdie, jy weet, want ook die ligter boekies, die skrif is dan te klein, en so, dit is die... Wat vir my ook so tref van Elsa is, waar sy nou is in haar lewe, wys sy nie regtig buiten die vier mure van Berghof nie. Maar in haar gedagtegang is daar vandag nog steeds geen einde aan die horizonne wat sy verken nie. Sy is besig om vertalings of woordewisseling te hê met Umar Khayyam oor sy gedigte wat sy dan nou in Afrikaans probeer vertaal en maar haar eie klank daar in geest.